In vandag se les gaan ons kyk na diskrete of kontinue grafieke. Nou as ons kyk na diskrete of kontinue grafieke, die eerste enetjie waarna ons kyk is diskrete data. Die numeriese inligting wat ons op 'n grafiek voorstel, kan as diskrete of kontinue data voorgestel word of gekategoriseer word. As ons hom nou kategoriseer as diskrete data, dan kan ons dit beskou as hoeveelhede wat getel kan word. 'n Voorbeeld van diskrete data is byvoorbeeld die punte wat 'n aantal leerders in 'n wiskundetoets behaal het. Nou, diskrete grafieke het nie aaneenlopende lyne nie. As ons kyk na diskrete grafieke, dan kan ons byvoorbeeld gaan kyk, as ons nou hierdie gaan uitbeeld op 'n grafiek, So die belangrike eienskappe van diskrete grafieke is dat daar nie aaneenlopende lyne is nie. Data word met punte aangedui en daar is geen verbinding tussen die punte nie. Dit is dan hoe diskrete data voorgestel word. Die tweede een waarna ons kyk is kontinue of aaneenlopende data. Aaneenlopende of kontinue data word as 'n aaneenlopende of kontinue grafiek voorgestel. As ons kyk na die voorstelling van aaneenlopende of kontinue data, dan kan ons sien kontinue data word voorgestel deur 'n ononderbroke lyn. So aaneenlopende of kontinue data word voorgestel op 'n aaneenlopende of 'n kontinue grafiek. 'n Aaneenlopende of 'n kontinue grafiek het 'n ononderbroke lyn wat elke datapunt verbind. Met ander woorde, ons kan nou gaan kyk na ons diskrete data weer, kan ons sê dit is hoeveelhede wat getel kan word. Met ander woorde, daar is nie 'n verband tussen hulle nie, so elke hoeveelheid is 'n hoeveelheid op sy eie. Dit het geen aaneenlopende lyne nie en die data word met punte voorgestel. Daar is geen verbinding tussen die punte nie. 'n Aaneenlopende of 'n kontinue grafiek is hoeveelhede wat gemeet kan word. Byvoorbeeld die spoed van 'n motor, en hulle het 'n aaneenlopende of 'n kontinue grafiek het 'n ononderbroke lyn wat elke datapunt verbind. Jy kan hierdie beginsels nou toepas in jou huiswerk, sodat jy kan leer hoe om te onderskei tussen 'n aaneenlopende of 'n kontinue grafiek en 'n diskrete grafiek.